26 Julie 2022. Hierdie Briekmerke wat ek vanaand doen, wou ek aanvanklik eers in Engels gedoen het, maar toe sit ek daaroor en dink daar is soveel kommentators wat kommentaar lewer oor hierdie spesifieke aangeleentheid en dis in Engels, so dis nie vir my nodig om dit te doen. Ek wil dit doen en net op 'n manier van hoe dit vir my, 'n boer wat hier onder in die suidpunt van Afrika sit, hoe ek hierdie gemors wat daar in die EU aan die gang is sien. Ek kan nie verstaan hoe het dit gebeur dat intelligente mense, mense wat ons veronderstel om intelligent te wees, hoe kon hulle sulke stupid goed aangevang het soos wat hulle gedoen het? En die ondersteuning van daai Oekraïne-oorlog, dit was regtig nou ongevraagd. Want op die einde van die dag, dit wat daar verkeerd geloop het, is die hele tyd gemachineer deur Amerika en NATO. En ek wil net voor ek wegtrek, wil ek vir julle hierdie kaart wys. Ek het die ding al voorheen op een van my Briekmerke of 'n Skidmarks het ek hom gewys. Maar is goed dat 'n mens net nou weer na dit kyk, want op die einde van die dag, niks van hierdie goed sou gebeur het, as die Russe nie die Oekraïne binnengeval het nie. En die eerste blitsige berigte wat verskyn het was, die Russe is verkeerd en hulle het nou Oekraïne binnengeval sonder 'n rede, net om hulle in te sluk. Maar kyk mooi op hierdie kaart. Daardie oranje dele met die kringetjies in. Dit wys vir jou hoe NATO van 1997 af al nader en nader en nader en nader aan Rusland gekruip het. Boys, dis mos nou provokasie. En ek weet dat die Russe het by verskeie geleenthede beswaar aangeteken teen hierdie ding van NATO. Maar laat ons mekaar nou nie bluf nie. Daai Amerikaners is 'n klomp oorlogsigtige bliksems wat dwars oor die aarde, hulle wil orals afdwing met hulle militêre mag. En ons, hoeveel lande is nie al vernietig deur hulle nie. Want hulle het mos nie respek vir mense se soewereiniteit nie. Hulle sien hulle self as die heersers van die aardbol en die res van die aarde se mense is daar om hulle te dien en hulle ryk te maak. En as die Amerikaners vir jou sê spring, dan moet jy net vra hoe hoog. En hulle het hulle rieme styf geloop met Putin. Hy het hulle baie gewaarsku en hulle wou nie luister nie. En dit is vandag duidelik vir ons almal dat dit wat in die Oekraïne aangaan is nie 'n oorlog van Rusland teen die Oekraïne nie. Dis 'n oorlog van Rusland teen die gekombineerde Weste en NATO. En voor jy nou frons en dink jy ek praat nou nonsens, dink baie mooi daaroor. Van 2014 af het NATO die Oekraïense weermag opgelei. Daai Oekraïners het voor die Russe ingeval het hulle met omtrent 600.000 man gesit wat deur NATO opgelei was, op NATO standaarde. Die grootste weermag in Europa. Die enigste weermag wat hulle werklik kon aanvat, was Turkye of nou die Russe. Maar daar is nie 'n ander Europese land wat teen die Oekraïense weermag sou kon staande bly nie. En toe gebeur die inval en die res is geskiedenis. Ons weet wat daar gebeur. Maar ek wil dit uitgenoem hê. Die ding waaroor ek wil praat, en kyk nou hier, maak hierdie Ursula von der Crazy hierdie stelling. Europe must be prepared for complete halt in Russia gas supplies. Commission President Ursula von der Leyen says Moscow will switch off the flow sooner or later. Eintlik wat my aan betref, hierdie vroumens, sy is heeltemal simpel en sy is 'n groot WEF priesteres. Sy is eintlik die hoofpriesteres van die WEF. En hulle is gewetenloos daai mense. Hulle voel vir die gewone publiek op die straat niks nie. Die WEF se agendas moes nou al oral duidelik uitgespel en so. Dit is nie vir my nodig om dit in hierdie Briekmerke oor dit te praat nie.
en hoe wat hulle planne is oor wêreldoorheersing en so nie. En hulle globalist agenda. Maar kyk, Putin het 'n stokkie voor daai plan gesteek hoor. Maar nou maak sy hierdie stelling so asof die EU, hulle is nou die victims. Dis bullshit. Hulle het daai sanksieoorlog begin. Hulle het dit begin. En nou wil hulle maak asof dit die Russe is wat die EU afpers met die gas. Intussen is dit hulle self wat gesê het, hulle wil nie meer Russiese gas hê nie. Nou, Putin het op 'n stadium so, omtrent 'n week gelede, het hy gepraat by een of ander funksie of 'n ding. En toe praat hy spesifiek oor die gas. Launch of Nord Stream 2 cannot urgently fix shortage in EU anymore, Putin warns Scholz. Even the urgent launch of the Nord Stream pipeline cannot bring larger amounts of gas to the European market, as half of the capacities of the pipeline have already been reoriented to the Russian market amid the delays of German regulators. Russian President Vladimir Putin told reporters in Tehran he had warned German Chancellor Olaf Scholz about that. We have another ready route, Nord Stream 2. It can be launched, but it is not being launched. But there are problems here too. We discussed this issue with the Chancellor and I raised the issue with him, Putin said. Nou, wat ek het al 'n Briekmerke oor dit gemaak en so wat my gat vol maak is, die wêreld, veral die westerse wêreld, luister nie as Putin praat nie. Die minagting waarmee hulle hierdie man beheen, is vir my skokkend. Ek kan verstaan dat hy sy moer gestrip het en besluit het, nou is ek klaar met julle stront, ek gaan nou maak ek soos ek wil. Nou, hierdie deel van sy toespraak. I said Gazprom has created capacities, has reserved them, and it needs to do something with it. They can't hang in the air forever. The answer was that there are other more important issues now. It's difficult to tackle it now, and it's not the right timing. However, I had to warn him that we would take half of the volumes intended for Nord Stream 2 for internal consumption and processing them. I talked about that issue at Gazprom's request, and Gazprom has already done that. Therefore, even if we launch Nord Stream 2 tomorrow, it won't be 55 million cubic meters a year, but exactly half of that. In addition, bearing in mind that only the second half is left of this year, it means only 1/4. That's the situation with the supplies. En wat hy hier sê, hulle het so, maar dan was hy Trump wat die ding begin het oor Nord Stream 2. En Rusland het die gaskapasiteite reg gehad om Nord Stream 2 100% te laat opereer. En toe stop die Duitsers dit. Hulle het dit gestop. Nou soos Putin wel sê, hy kan nie met daai gas sit of hulle hang in die lug nie. En hulle het nou die helfte van die gas wat geoormerk was vir Nord Stream 2 reeds vir hulle self binnelands aangewend. En dan natuurlik, ja, dit het ek in 'n ander Skidmarks oor gepraat, hulle stuur 'n helse klomp gas alreeds na China toe. Nou hierdie stukkie hiervan, moet 'n ou mooi na luister, en as jy mooi oplet, sal jy agterkom, dat hy is eintlik 'n ou met 'n skerp humorsin. The European countries neglected the significance of traditional energy types and focused on non-traditional ones, such as solar and wind energy. The winter turned out to be long, there was no wind, and that was it. In addition, investment in traditional energy decreased due to the political decisions made earlier. Banks are not financing, insurance companies are not financing, local authorities are not providing plots for new development. The pipeline and other transport is not developing. That is the result of politics during the previous decades. That's where everything started, and not due to some actions taken by Russia and Gazprom. And the prices started going up. En dit is waar.
En ek sien nou hier by ons ook, hierdie ou Ramaphosa het nou gisteraand nou 'n groot storie gebaat en baie bek oor alternatiewe energiebronne en so. En ons moet ons oop hou vir daai stront hoor. Dit werk nie. Europa, kan jy nou sien, hulle het geweldig baie geïnvesteer in son- en windkrag. Heavy. En hulle het hulle tradisionele opwekkings, het hulle laat gaan, soos hulle kernkragstasies en hulle steenkoolkragstasies. En nou, hy manne is terug, hulle fire daai steenkool op. Dis 'n redelike slip van wind af terug, steenkool toe. Maar soos Putin dit ook gestel het, renewables. Punt nommer 1 is duur om in te sit. Punt nommer 2, dis nie reliable nie. Punt nommer 3, die goed kan nie die kapasiteit lewer wat jy nodig het nie. Ja, dis nice vir jou om sonpanele op jou huis se dak te sit en te sê jy's nou off the grid. Dis fyn. Maar wat moet 'n smelter doen? Hy kan nie met 'n sonpanele daar probeer regkom of met fans nie. Ek meen eerlikheid, ons hele land gaan toegepak word met die fans. En daar sal juist mense wat nou al vreeslik begin praat daaroor hoe die Europese landskap opgedonder is met hierdie fans wat die hele plek vol staan daar. So, ek weet nie waar gaan dit eindig vir hulle nie. Ek is besig om te werk aan 'n Skidmark oor kernkrag, want daar's mos 'n storie, die grootste ding wat die greenies jou mee gooi as jy praat van kernkrag is die afval wat so bad is. Nou lees ek 'n ding van 'n vrou wat sy gepubliseer het, waarin sy sê, hierdie storie is dis nonsens. Daai rots as hulle uitkom uit daai reaktors uit, dan het hulle maar iets soos 5 of 6% van hulle energieleweringsvermoë is gebruik. Dan kan daai goed gerecycle word en weer gebruik word. En daar is blykbaar al kragsentrales waar hulle dit doen in Amerika en in Europa, waar hulle die goed recycle en terug. So daai goed kan blykbaar 'n helse klomp kere gerecycle word. So ja. Maar ek oor die greenies wil ek nie praat nie, want hulle maak my moerig as ek net aan hulle praat. En daai ouens hulle loop met hulle koppe daar bo in die wolke en hulle voete raak nie grond nie. Hulle is nie aan realiteit gekoppel nie. En dan praat hy oor die force majeure. He also said the force majeure declared by gas transmission system operator of Ukraine for 1/3 of the transit volumes under the contract with Gazprom is politically motivated. Ukraine suddenly said it was closing one of the routes that run through its territory, allegedly because one of the gas pumping stations is not controlled by it, but is on the territory of Luhansk People Republic. However, it went under control of the Luhansk People Republic several months ago, but they have recently closed it without any grounds for doing so. Everything was functioning normally there. No one was interfering. They just closed it for political reasons, Putin said. The president also said that Poland's refusal of direct supplies from Russia and the reverse from Germany have aggravated the shortage on the European market. It is our Russian gas, which turned out to be cheaper to the Poles, though they bought from us at a fairly high price, closer to the market one. And Germany is buying from us under long-term contracts, 3 to 4 times cheaper than the market price. It is profitable for German companies to sell to the Poles with a small bonus. It is profitable for the Poles to buy because it's cheaper than to buy from us directly. But the gas volume on the European market has decreased and the total price on the market has gone up. Who won? All Europeans lost. En dit is wat gebeur het. Ek het geluister na ons wat gepraat het. Nou, ek kan nou nie die volume deel reghou teen watter volume. Maar Putin het by aan 'n joernalis gesê die Duitsers het gekoop teen €300 vir hierdie volume. En op daai stadium het hy vir hulle gesê, julle moet langtermynkontrakte teken om hierdie prys te bly hou. Toe wil hulle nie. En soos wat hulle kontrakte verval het, het hulle begin op die spotmarket koop teen €1,200 vir daai volume. Maar hier, dis al klaar 4 keer duurder. Nou, hoe neem
'n regering so besluit? Ek meen, kyk hoe affekteer dit sy hele ekonomie. En toe kom hulle met hulle sanksies stories en nou kos daai selfe volume €2300. Kyk 'n bietjie mooi, van €300 na €2300 toe. Putin het gelag toe hy met die joernalis praat, sy kop geskud en gesê, hy verstaan nie hoe het hulle hierdie ding vir hulle self uitgewerk nie. Maar nou die waarheid is, ons moet dit nou maar net besef, dat vir 30, 40 jaar het Duitsland die voordeel gehad van baie goedkoop energie vir sy industrie. En dit het sy industrie 'n voorsprong gegee op die wêreldmarkte. Hulle kon kompeteer, baie goed kompeteer. En nou is dit weg. Dis gone. Hulle betaal nou 6, 7, 8 keer meer vir hulle energie as wat dit was in Februarie hierdie jaar. Hoe gaan hulle winsgewend bly? Hoe gaan hulle kompeterend bly? Ek kan nie sien hoe dit gaan gebeur nie. Maar nou ja, ek sit nou hier in Suid-Afrika ver van hulle gasprobleme af en ek sit en ek hoop en bid maar net hierdie regering van ons hou hulle bedings bymekaar en maak seker dat die voordele wat opgesluit is in ons BRICS aandeel word deurgevoer na ons toe hier waar ek op my plaasie bly en jy waar jy daar in jou dorpie bly en so. Want iemand moet begin om 'n harde vraag te vra vir hierdie government, hoor. Dit is nou nie meer 'n geheim nie. BRICS lande koop olie by Rusland teen 'n discount. Ons moet nou net pas op dat hierdie donders nou nie daai discount sluk nie en ons hierdie moerse pryse charge nie. En op daai noot, klap hy like, klap hy subscribe, share die ding en 'n lekker aand vir julle. Dis amper middernag hier by my, hoor. Lekker aand.